Goeiedag allemaal, groet julle weer in sy wonderlike naam. Baie, baie welkom in ons groepie Hart tot Hart. Sê vir my 'n voorreg om vandag 'n paar oomblikke saam met jou te kuier in ons groepie en 'n bietjie met jou te praat oor die geveg in jou gedagtewêreld, die aanval waar jy dit kan maak of verloor. Jy maak dit daar of jy verloor dit daar. So ons gaan vandag verder 'n bietjie gesels daaroor. Maar voordat ons verder gaan gesels, goeiedag, ek is Pieter van Wyk en my telefoonnommer is 0724091885 indien jy my wil kontak oor iets wat ek gesê het of iets wat jy nie verstaan nie of jy gebedsversoek wil deursgee, dan kan jy daai nommer gebruik om dit te doen. Ek is opgewonde oor jou as persoon omdat die Here werklik besig is om intens in jou belang te stel om te verseker dat jy in oorwinning sal lewe. En ek dink die Here het vir ons genoeg wapens gegee om die stryd mee te stry. Jesus het gesê, stry hard om in te gaan. En die pad van die evangelie is nie 'n maklike pad nie, dis 'n harde pad, dis 'n stryd. En ons moet hierdie pad stry, maar dank God, hy het vir ons wapens gegee, wat ons kan gebruik in ons linker en ons rechterhand, wat ons kan aanwend, want die wapens van die Here is kragtig deur God, om vestings neer te werp. Met ander woorde, ons het geen rede om te verloor nie. Absoluut nie 'n rede om te verloor nie. Ons kan aanhoudend wen. Ons kan alles oorkom. Ek sê nie ons gaan ophou beklein nie, ons gaan voortdurend 'n geveg hê, want Satan hou nie op om ons aan te val nie. So ons moet voortdurend ons gedagtes rig op die Here en ons moet voortdurend onsself op 'n plek hou in die Here, sodat ons nie ondergang nie, maar dat ons oorwinnaar sal wees. En ek wil dit weer sê vandag, die Here het 'n eindtydplan en daardie plan sluit my en jou in en daardie plan wat hy vir ons beplan het, sluit nie 'n neerlaag in nie. God kan nie verloor nie, halleluja, hy kan nie verloor nie. Hy is die almagtige van die heelal en sy planne werk altyd. Halleluja. Is wonderlik om dit te weet. Ons het 'n paar gebedsversoeke gekry, so ek gaan hart tot hart vra om ernstig te bid vir die volgende persone. Ansa Bessinger se sussie is oorlede, sy skoonsister is oorlede en ons gaan die Here vra vir vertroosting vir al daai mense. Dan Wimpie van Wimpie Strydom. Hy was in 'n karbotsing en hy is beseer en hy moet operasies kry en ek weet nie wat als nie. En hy is in ewige pyn en ons gaan vandag vir hom bid dat die hand van die Here op hom sal wees. En dan Isabel Jansen van Rensburg ervaar baie erge angsaanvalle. Ons gaan vir haar bid. Ons gaan vir Willem bid. Hulle vermoed kanker, as ek reg onthou, in die prostaat. En dan vir Jacoba, sy vrou. Sy vrou het lupus en ons gaan ook vir haar bid dat die hand van die Here op haar sal wees. Dan het ek verneem dat Manuel Escorcio is in die hospitaal. Hy is baie, baie siek. Hy het 'n nierfunksie van 14%, so dit gaan nie met hom goed nie. Daar is gevra dat ons ook vir hom sal bid en intree en die Here sal vra om hom werklik waar te onderskraag en te help en by te staan in sy oomblikke van beproewinge. Maar kom ons bid hart tot hart en daarna 'n kort woord en dan dis nou in donkerte wat ons sit. Ons is in donkerte gehul hierso. Die krag is nou weer af en dit gaan vir so 3.5 ure, 4 ure as ek reg onthou afwees. So ja, ons moet 'n kort woord gee want die batterye en die seine en al die dinge werk nou nie lekker as die krag so af is nie. Maar ons gaan die Here vertrou in elk geval. Maar kom ons bid net eers vir hierdie mense en praat met die Almagtige. Ons gaan nou met Vader praat. Dink vir 'n oomblik dat dit insink in jou hart. Ons gaan nou met Vader praat. Jesus het gesê hulle moet hom Vader noem. Ons gaan nou met hom praat. Halleluja. Ek is opgewonde. Ons kan nou met Vader praat. Is dit nie wonderlik nie? Dis fantasties. Maar kom ons praat met Vader oor hierdie omstandighede van hierdie mensies. Vader, ons nader die troon van genade in die naam van Jesus. Vader,
Ons wil vandag u smeek en ons wil vandag van u vra om die volgende mense dat u op hulle sal agslaan. Dat u u hand tot hulle sal uitstrek en hulle sal aanraak met vertroosting vir Ansa, vir genesing vir Wimpie, vir genesing vir Isabel, genesing vir Willem en Jacoba en vir Manuel. Here, dat u wat die God van die heel alles, u wat deur die woord van u krag die heel al in stand hou, dat u vandag aan hierdie mensie sal dink. Here, ons bid ook vir hart tot hart. Ons vra dat die Here elke man en vrou, seun en dogter sal aanraak. En dat die Here ons in hierdie uur sal help om ons sinne te bewaar. Here, dat ons gedagtes sal bewapen teen die aanvalle van die bose. Dat ons sal staande bly in ons geloof, standvastig in die Here, onbeweeglik soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrug gee op sy tyd. Halleluja, en ons prys die Here daarvoor. Vader, versterk hart tot hart, seën, genees, voorsien, ondersteun met u reddende regterhand. Red die wat gered moet word. Genees die wat genesing nodig het. Verlos die wat verlossing nodig het. En wees daar vir elkeen wat so bitter eensaam is. Ek dank u, Here, dat ons vir mekaar kan bid in die naam van Jesus, u heilige kind, en ons prys u daarvoor. Amen en amen. Halleluja! Is julle opgewonde? Is julle bly dat ons die woord van die Here kan oopmaak weer vandag? Kort, kragtige woord, en ons vertrou dat die Here ons sal help in hierdie dag en tyd. Ons het gister tyd spandeer oor die tweede strategie waar ons weier om Satan toe te laat om ons gedagtes te beheer. Ons het tyd spandeer die vorige dag om ons gedagtes in te stel vir 'n oorwinning, want dis waaroor dit gaan. En jou gedagte wêreld is die slagveld van die vyand. As hy jou in jou kop kan oorwin, sal hy jou hele wese oorwin. Want hy kan nie jou verstand lees, hy kan nie jou gedagtes lees nie, maar hy hou jou reaksie dop. Hy luister na wat uit jou mond uitkom, wanneer jy sy gedagtes huisves, en luister na wat hy vir jou te sê het. Hy kyk na jou optrede, en hy hoor jou woorde, en hy sien jou reaksie, en dan tree hy nog verder op. So ons moet hom nie daardie tevredenheid gee, om te sien dat hy besig is om in ons lewe te wen nie. Die Bybel leer my in Spreuke 23:7, want soos 'n mens in sy siel bereken, so is hy. Soos 'n mens dink, die Engelse Bybel sê, so is hulle. Soos 'n mens in sy siel, in sy gedagtes, in sy hart om bereken, so is hy. So as ons onsself gereed maak vir oorwinning, sal ons hart in oorwinning wees. Ons gees, ons optrede sal absoluut oorwinning wees. En wanneer Satan sien ons is in oorwinning, dan weet hy nou, hy het verloor. Hy het by Jesus verloor en Jesus het die swaard van die gees gebruik, met ander woorde die woord van God. So gebruik ek en jy ook die woord van die Here as 'n wapen. En ek wil sê dat die swaard van die gees is die magtigste wapen op aarde. Die hoogste gesag in die hemel en op die aarde en onder die aarde. So ons moet die woord van die Here gebruik om ons gedagtes daarmee te vul, sodat ons soos Jesus in oorwinning kan wandel. Jesus, ek wil net julle herinner,
was versoek net soos ons, in alle opzichten. In alle opzichten. Maar zonder zonde. Hij heeft elke aanval, elke woord, elke klag, elke ding wat zij kan terugkomen, heeft hij oorwin. Prijs die Here. En hij heeft voor ons gewijs, het is moeilijk om een oorwinning te leven. Ons is niet armzalige, jellyfish, ruggraatloze zondaars niet. Ons is uit God geboren. Ons is voortgebring door die Here. Groter is hij wie in ons is, dan hij wie in die wereld is. Ons het ons gedachten met daar die wapen en daar die waarheid versterkt en bewapen. Halleluja! En daarom is ek so trots op die kinders van die Here wat uit God geboren is, wat staande bly en in die slagveld ingaan en meer as oorwinnaar uittree, omdat Jezus groter is in ons as hy wie in die wereld is. En Jezus het die oorwinning behaal en eindelijk wat gebeur is, ek en jy leef maar net in die oorwinning van Christus. Halleluja! Jezus het oorwin. En omdat hij oorwin het, oorwin ons. Het jy nie opgewonde nie, man. Ek is nou so opgewonde. Prys die Here. Ek is so blij. Maar vandaag, die derde strategie, die derde wapen wat God in jou hand wil sit vandaag, oor hoe om die geveg in jou gedagtes te wen en dit absoluut te vernietig, is 1 Petrus 4 vers 1 en vers 2. Ek wil hier met saam met my soen toe blaai as jy wil, en dan lees jy die versie saam met my. Omdat Christus dan vir ons na die vlees gelei het, en baie mooi luister na wat hierdie woorde sê, wat die Heilige Gees hier vir ons sê, is baie groter as wat ons nou net hoor en lees. Onthou net, hy was versoek net soos ons. En hy het ook in die vlees gelei. Absoluut. Wil jy maar dit verstaan? Hy het in die vlees gelei. Want hy was een mens net soos ons. Een diensneg net soos ons. Hy het die vorm van een diensneg aangeneem en aan die mens gelijk geword. Ek wil jy maar dit verstaan. So daarom is het moontlik dat ek en jy als mens die duivel onder ons voeten kan kry. Als mens. Omdat hy wat in ons woon groter is as hy wie in die wereld is. Goed, omdat Christus dan vir ons na die vlees gelei het, baie mooi luister nou hoor, moet julle julle ook wapen met die selfde gedachte. Wat er selfde gedachte? Die selfde gedachte as wat Jezus mee geloop het. Die selfde gedachte. Dat wie na die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. Opgehou het met die sonde. Die sonde kon Jezus nie oorheers nie. Die sonde kon Jezus nie gevangen hou nie. Die sonde kon Jezus nie onderkry nie. Want hy was bewapen met die gedachte, hy het een missie op aarde, hy het een doel, en vir daar die doel het hy gekom, om wat te doen, om die werke van die duivel te verbreek, want die Bijbel sê, hy wat die sonde doen, is uit die duivel, en vir hier die doel om die mag van die sonde te breek, vir hier die doel, het die Seun van God verskyn, om die werke van die duivel te verbreek, want die werke van Satan is die werke van die vlees, is die werke van sonde. En ons moet ons bewapen en wapen met diezelfde gedachte, dat hy wie na die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. So as ek en jy na die vlees lei, het ek en jy opgehou met sonde. Het ons totaal en al opgehou met sonde. Want het is daar die versoeking en daar die trekkracht van die vlees, wat jy gedierig wil intrek. Selfs die apostel Paulus skryf dat die Heilige Gees en die vlees staan teenoor mekaar. Hulle twee staan teenoor mekaar. Want die gees wil hê, jy moet nie doen wat jy wil nie. Jy moet doen wat hy wil hê, jy moet doen. En die vlees wil hê, jy moet doen wat die vlees wil hê, jy moet doen. En die Heilige Gees en die vlees staan teenoor mekaar. Gaan lees dit in Galasiërs.
En ons kan niet doen wat ons wil nie. Ons kan niet. Ek kan niet net uit vrye keuse sê, ek wil die werke van die vlees doen nie. Die begeerlikhede van die vlees nie. Nee, ek kan nie. Ek kan nie die besluit neem nie. Want ek is onder beheer van die Heilige Gees. Ek is onder beheer van die Heilige Gees. Want groter is hy wie in jou woon dan hy wie in die wereld is. Dan sê die Bijbel verder. Het opgehou het met die sonde, vers 2, om die oorige tyd in die vlees nie meer volgens die begeerlikhede van die mense te leef nie. Hoor mooi wat hy sê. Nie die duivel nie. Nie die duivel nie. Hy sê die mense. Ons gaan nie meer volgens die begeerlikhede van die mense leef nie. Johannes 8 vers 44 sê, Jesus vir daai klomp skynheilige fariseers en sadduseers en mense wat om hom staan, hy sê, julle het die duivel as vader. Van die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy is een mensenmoordenaar van die begin af. En hy staan nie in die waarheid nie, want hy is die vader van die leen. En as hy leentaal praat, praat hy sy eie. Hy praat sy eie. Ek en jy is nie meer onder sy beheer nie. Die vlees gaan ons nie onderkry nie. Ons gaan onsself bewapen met hierdie gedachte. Ons het opgehou met sonde. Die sonde heers nie meer in ons nie. Onthou julle, Romeine 6, ons het daar gelees en geleer. Die sonde heers nie meer met ons nie. So met ander woorde, ons moet ons self bewapen met die sin van Christus Jesus. Dis die derde ding, dis die derde strategie wat ek aan jou voorhou. Dan sê 1 Korintiërs 2 vers 16, wie die sin van die Here geken, dat hy hem sou kon onderrig. Maar ons, ek en jy, en op daar die dag en datum, Paulus, en die Korintiëse gemeente, vir wie hy geskryf het, sê baie duidelik, maar ons het die sin van Christus. Die Engelse Bijbel sê dit baie duideliker vir my as ek het so mag uitdruk, want ek verstaan dit makkeliker. As ek praat van sin, verstaan baie mense nie wat die woordjie sin beteken nie. Die Engelse Bijbel maak het duidelik the mind of Christ, die gedagtes van Christus. Ons het die gedagtes van Christus. En omdat ons daar die gedagtes het, met ons onsself bewapen met die sin van Christus, met die gedagtes van Christus. Nou waar sal jy nou vir my sê, vind ek die gedagtes van Christus? Onthou jy het eendag vir die Heilige Gees gesê, en van die Heilige Gees gesê, dat die Heilige Gees sal kom en ons herinner aan alles wat hy gesê het. Sy gedagtes is in woorde uitgedruk. En hoe meer ons in gemeenskap met Christus gaan, en hoe meer ons luister na wat hy te sê het, in al die evangelies, as ook in die briewe, as ook in die boek van handelinge, as ons hoor wat Jesus als te sê het, in die boek van openbaring, aan die sewe gemeentes, dit is die gedagtes van Christus. Dit word in woorde uitgedruk. En die woorde moet in ons gedagtes wees. Ons moet ons gedagtes vul met die woord van God, dan sal ons die sin van Christus hê. Daarom skryf die apostel Paulus het hard en duidelik, moenie die dinge bedink wat op die aarde is nie. Bedink die dinge wat daarbo is. En hierby gaan ek volstaan vandag. En ek wil hier met een ding onthou. God het jou een oorwinnaar gemaak deur Christus Jesus onze Here. Jy is een oorwinnaar. Jy is nie een verloorder nie. Jy is een kampioen. Jy is kostelik, jy is kostbaar in die oog van die Here. Al was jy die enigste sondaar op aarde, sou Jesus nog vir jou kom sterf het. Sodat jy een seun of een dochter van God kan wees. Hy het nie beplan vir ek en jou om onder te gaan nie, maar hy het beplan vir ek en jou om oor te gaan. Oorwinnaars. Amen. Ons is oorwinnaars. Ons is meer as oorwinnaars. So vul jou gedagte met die sin van Christus, met die gedagtes van Christus.
En als daar een versoeking komt, een gedachte komt, dan wil ik voor jou gesê, toets daar die gedachte of dit uit God is. Ik ben als ik nou hier zo zit vandaag en ik denk, nou weet je, ik denk het tijd om huis toe te gaan, maar die Heere vat te lang. En ik wil die Heere wees en ik verlang nou hom en ik is lief vir hom, so ik ga mijzelf nou hemel toe vat. Is dit een goede gedachte dan? De helft van die gedachte is goed, maar die manier wat ik wil gaan, So wat zijn gedachte is in daai? Dit is een verkeerde gedachte. So ek stop daar die gedachte, net daar, en ik sê, ek verlang om by die Here te wees, maar ik zal wachten dat hij mij kom al. Dan is het reg. Maar als ik nou daar sê, ek verlang so naar die Here, en ewe skielik hoor ek een gedachte in my hoekom, gaan jy nie soen toe nie. Jy het met sy vier wapen. Gaan mos man, help jouself, en sê, in een oomlikse tijd, voor jou ooit weer is jy daar. Die deel is niet die gedachten van God nie. Want die gedachten van God is lewe en oorvloed van lewe. En die Heer het ons lewe gegee en ons het nie die reg om dit wat God vir ons gegee het weg te gooi nie. Ons het nie. Vul jou gedachten met die gedachten van die Heer en toets elke gedachte of dit van God is of nie. Amen. Prijs die Heer. Vader, baie dankie dat ons weer vandaag kon saamkuier. Net hier in hart tot hart. Ach Heer, het is so aangenaam om saam met die kinders van die Heer te wees. En ek wil bid vandag, Vader, dat U ons sal help om die sin van die Heer te verkry. Zodat ons voortdurend met die gedachte sal rondloop dat groter is Hy wie in ons is. Halleluja. En al lei ek in die vlees, al krijg zwaar in die vlees, is het voor mij een teken, Here, dat ik het opgehou met die sonde. Geen in het oor aan die begeerlikhede van die mens en van die wereld nie. Dankie dat ons ook daardie in ons leven kan ervaren. Ons het opgehou met sonde. Ons prijs U daarvoor, Here. En Vader, ek wil bid vir hart tot hart, dat die hart tot hart sal help, my en kluis, as die basyne blaas, dat ons die Here tegemoet sal gaan in die lig, omdat ons oorwinnaars is. Ek dank U en ek prijs U daarvoor in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Julle moet 'n wonderlike aand hê, kinders van die Here. As die Here my lewe spaar, kan ons môre maar weer saam. Liefde van my kant af, tot ziens.